Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Kanselleer geloof gehoorsaamheid? Maak ons dan die wet tot niet deur die geloof? Nee, stellig nie. Inteendeel, ons bevestig die wet. Romeine hoofstuk 3 vers 31. Geloof is nie 'n opiaat nie, maar 'n stimulant. Om na Golgotha te kyk, sal nie jou siel stilmaak in die wanprestasie van plig nie, maar sal geloof skep wat sal werk en die siel van alle selfsug reinig. Die geloof in Christus wat die siel red, is nie wat dit deur baie voorgestel word nie. Glo, glo, is hulle uitroep. Glo net in Christus en jy sal gered word. Dis al wat jy hoef te doen. Terwyl ware geloof geheel en al op Christus vertrou vir verlossing, sal dit lei tot perfekte ooreenstemming met die wet van God. Daar is twee foute waarteen die kinders van God, veral diegene wat pas op sy genade vertrou het, veral moet waak. Die eerste is om na hul eie werke te kyk, te vertrou op enige iets wat hulle kan doen om hulself in harmonie met God te bring. Hy wat probeer om heilig te word deur sy eie werke in die nakoming van die wet, probeer 'n onmoontlikheid. Dit is die genade van Christus alleen deur geloof wat ons heilig kan maak. Die teenoorgestelde en nie minder gevaarlike dwaling is dat geloof in Christus mense vrystel van die nakoming van die wet van God. Dat aangesien ons deur geloof alleen deelgenote word van die genade van Christus, ons werke niks met ons verlossing te doen het nie. Maar let hierop dat gehoorsaamheid nie bloot 'n uiterlike nakoming is nie, maar die diens van liefde. Die wet van God is 'n uitdrukking van sy eie aard. Dit is 'n beliggaaming van die groot beginsel van liefde, en daarom is dit die fondament van sy regering in die hemel en aarde. In plaas daarvan om die mens van gehoorsaamheid vry te stel, is dit geloof en geloof alleen wat ons deelgenote maak van die genade van Christus, wat ons in staat stel om gehoorsaamheid te bewys. Soos Jesus in die menslike natuur was, so bedoel God ook dat sy volgelinge moet wees. In sy krag moet ons die lewe van reinheid en adel leef wat die Verlosser geleef het.